Dankie dat julle inskakel en 'n tydjie vat om weer saam met ons te wees en in die woord te sit en saam met ons te kuier. Kom ons vra net, Here, ons sal bless vanaand. Vader, dankie dat ons ook weer vanaand by mekaar kan wees. Dankie dat U besig is met ons op 'n pad. En U sê daai pad lei na U toe. Dankie dat ons daai lewe kan hê. Dankie dat ons onsself voor U net kan neersit en kan neerbuig en kan sê, Here, ons aanbid U alleen. U is die alleenwyse God, by wie daar geen ommekeer is nie, en U is nooit verander U nie, U sê, U is gister en vandag en tot in alle ewigheid dieselfde, U alleen bewone ontoeganklike lig. Dankie dat ons U kan aanbid, dankie dat ons U kan eer en kan loof en prys, dat U ons eerste lief gehad het, en die liefde in ons uitgegiet het. U het ons eerste getrek, alles kom van U af, U is so 'n goeie God. Ons wil vir U dankie sê vir U goedheid vanaand. Ons wil vir U dankie sê dat U ons so oneindig lief het. Dankie dat ons ons liefde kan terugbewys aan U deur te luister na U woord en om U woord te kan sit. Vanaand dankie Heilige Gees dat U ons lei in alle waarheid ook vanaand in Jesus naam. Amen. Goed nou, die wat verlede week saam met ons was, weet ons het bietjie gekyk na die denke, maar ons het dit nie klaar gemaak nie. So ek het gesê ons gaan vanaand aangaan. Ek gaan wel net gou vinnig julle sê waar ons begin het en net die hoofpuntjies vir julle net lees. Ek gaan niks daaromtrent sê nie. Julle moet dit maar gaan kyk op YouTube. So ons het begin daar in Hebreërs 11 vers 13 tot 16 wat dit sê as hulle bly gedink het aan die vaderland waaruit hulle gekom het, sou hulle geleentheid gehad het om weer terug te gaan. Nou as jy dink, of bly dink aan iets, gebruik jy jou gedagtes, of wat ons ook jou verstand noem, of jou denke noem. Ons het bietjie daarna gekyk van die invloed van denke, waar ons denke vandaan kom, en toe het ek gepraat oor eerste Adam se denke, wat van deur God beïnvloed was, so hy het God se denke gehad, soos wat ons vandag het, waar ons kan sê, ons het die Here se denke, hy sê, we have now the mind of Christ, en dit is wat ons moet hê, so ons het 'n bietjie gepraat oor daai invloed, gaan kyk asseblief daarna, so dat julle die boodskap kan volg. Tweedens het ons gesien, het daar ander denke ingekom, toe hulle gekies het om iemand anders te glo, want jou denke word opgebou deur geloof, en ons weet geloof kom deur die gehoor, en dit deur die woord van God, of deur iemand anders se woord. So as jy nie luister na die woord van die Here nie, en jy luister na iemand anders se woord, dan word jy deur dit beïnvloed. Nee, dis hoekom baie keer, daar is 'n liedjie wat sê, who's report will you believe? So baie keer wil ons luister wat iemand anders sê, waar ons eerst moet luister wat die woord van die Here sê, en alle ander goed onder dit moet stel, of onder die heerskappy van Godse woord. So tweedens, toe sien ons dan dat het toe denke ingekom, wat Kain se denke was, op die mens hoe hy gelyk het na die val, en ons sien dit is dieselfde as Galasiërs, waar die moord en al die goed ingekom het, en jaloesie, en al die goed in Galasiërs, waar hy praat van die werke van die vlees. Derdens het ons toe gekyk na die vloed, hier een nieuwe verbond kom sluit, en met Noag, wat regverdige man was, so hy het in regstelling met God gestaan, en hy het weer na die Here se woord geluister, en dit is waar die woord toe ingekom het in Deuteronomium 4, wat sê, dan sê hulle daarvan dan die Here julle God soek en hom vind as julle hom met julle hele hart en julle siel soek. En toe het ek daar gepraat en gesê denke staan nie daar, verstand staan nie daar nie, het kom later waar Jesus daaroor praat. En dit is waarna ons vanaand gaan kyk. So vierdens het ons nou gekyk na die denke van die Jode, hoe hulle denke ontstaan het. En dit is maar deur Moses en deur die wettiese goed wat na hulle toe gekom het, wat eintlik die vleesgoed is. En ons sien ook dat die vlees is dit wat sonde ook gebring het, wat mos die wettiese is. So gaan luister daarna. Ons het gestop by 2 Korintiërs hoofstuk 4, wat ek vir julle gesê het, dat die heersers van hierdie wêreld het gekom om die sinne te verblind, of die denke te verblind van die mense. Ek het nou daar oopgemaak, so ons gaan die story daar optel vir vanaand. 2 Korintiërs hoofstuk 4, gaan daar van vers 2 af lees, hy sê, maar ons het van die heimelike dinge, wat skandelik is, afstand gedoen, en ons wandel nie in listigheid, en vervals die woord van God nie. So die woord van die Here is baie belangrik,
Daar as ons van saad praat, julle sal ook in die eerste gedeelte praat ook baie van die saad wat in ons is, is die woord van die Here wat in ons is, dis waarvan ons lewe. So hy sê, dit is die brood ook, so dit is al daai selfde ding, so ook die lig. Dan sê hy, maar die, so, waar was ons? Of vervals nie die woord van God nie, so hulle het die woord geken regheid, hulle het geweet wat het was, hulle was opgewonde daaroor, hulle het geweet, dit is waardeur hulle opgegroei het. Want sê hy, maar deur die waarheid aan die lig te bring, beveel ons ons by elke menslike gewete voor God aan, maar as ons evangelie daar nog bedek is, is dit bedek in die wat verlore gaan, namelijk die ongelowiges in wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind het, sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie. Het ons verlede keer gepraat, of verlede week toe ons die oor gesels het, het ek gesê dat hulle het die oomblik toe hulle die ander woord glo, of die ander geloof kry, toe sien hulle dat hulle is eintlik naak. Want daai beeld van Christus wat op hulle geskyn was, wat die woord is, wat alles is, waar het alles ontstaan het, wat hulle bedek het, wat lig is, het toe verdwyn. Het hulle self gesien. Hoe hulle rarig lyk, so hulle het hulle self gesien as hierdie vleesmense, as hierdie stof waar het hulle voortgekom het, uit vlees uit waar hulle voortgekom het, en toe gelyk en hulle kon die sonde sien wat die naaktheid is waarvan daar gepraat word. So vanaand gaan ons by punt 5, so ons het daar afgesluit met daai, en ek het daar so gesê, as ons nog deur die natuurlike of die wêreld of die bose wat hy daar van praat geregeer word, kan ons nie verander nie. As ons nog deur hierdie ou denke regeer word, as ons regeer word deur dit waarin ons groot geword het, wat ons dink hoe dinge werk, wat ons dink, okay, dit wat die wêreld vir ons sê, wat vir ons natuurlik is, wat vir ons eintlik, baie keer praat ons daarvan, dat dit is normaal. Ons is eintlik normaal, ons is, ons moet so dink. So ouens wat nie hierdie normale denke het nie, of natuurlike denke het, of die Bybel praat van die wêreldse denke, of van die vleesdenke nie, word as abnormaal eintlik gesien. Dit is die ouens, en baie mense, as hulle na iemand luister wat die evangelie verkondig, of wat van hierdie goed praat, sê hulle nie, daai ou is heeltemal, jy weet, van sy verstand af. Paulus praat daarvan, hy sê eintlik, as ons buite onsself, as ons by ons verstand is, so as ons eintlik in die natuurlike is, is dit vir julle, maar as ons buite onsself is, is dit vir God. En hierdie buite onsself beteken, ons is nie in ons eie denke nie, ons is nie in hierdie natuurlike denke nie, ons hou nie vas aan dit wat ons net sien nie. So daai goed kan ons nie van verby gaan nie, dit is altyd daar, want ons is in hierdie lewe. So julle moet mooi verstaan, ek sê nie, okay, ignoreer dit wat jy sien nie. Jy kan nie, want jy het oë, tensy jy nie kan sien nie, maar solank as wat jy kan sien, sien jy jou natuurlike omgewing. Jy sien nie goed, jy ervaar, ek meen, as jy daar in jou bank gaan, sien jy jou rekening. As jy jou kas te oopmaak, sien jy like het. As jy in jou kar klim, sien jy waar lê die naaltjie. As jy, jy weet, in die spieël kyk, sien jy dalk hoe jy like, en weet jy, wow, ek like nie so goed nie. So dis die natuurlike goed wat ons sien, maar ons het 'n hoop, en daai hoop is wat Christus vir ons gebring het, want hierdie natuurlike is in die verval, is dit wat aan nietigheid onderworpe is, is dit wat die hele skepping waag met reikhalsende verlange en is aan nietigheid onderwerp, en is nie, lyk nie soos dit moet lyk nie, omdat daar val plaasgevind het. So nou kom Jesus en hy verander dit, en hy het eintlik reggemaak, want sonde het gemaak dat daai val inkom. So Jesus sterf en hy vat daai sonde weg. Hy sê, ek dink nooit meer daaraan nie. Hy sê, jy moenie deur dit regeer word nie. So hy het 'n regstelling gebring. Wat van my baie snaaks is hoekom het hy die regstelling gebring as hy nie begaat het, ons moet verander nie. En dis wat ek gesê het, een van die goed is, hoekom het hy dan gesê, Romeine 12, jy moet elke dag jou lichaamstelsel as heilige en aan God welgevallig geofferd, so dat jy in jou gemoed verander kan word, dit is so dat jou denke kan verander, want hy wil gehad het, hy het geweet, ons word beïnvloed, en ons hele lewe was beïnvloed deur hierdie denke van die wêreld, wat van die vyand afkom. So ons is geleer deur
iemand wat nie in waarheid beweeg het nie, wat eintlik 'n leuen is, wat eintlik nie die waarheid is nie. Dit lyk soos die waarheid, maar die einde daarvan is die dood. Dis hoekom hy ook praat en sê daar's 'n weg wat vir die mens reg lyk, maar die einde daarvan is die dood. Maar daar's 'n ander weg, 'n nou weg, en dis die weg na hom wat vir ons lewe gee. So daai weg vind almal nie, want hy trek jou en dan moet jy gehoor gee. Jy moet luister. So een van die goed wat gebeur het is, ouens het geluister na 'n ander woord. So in die begin was God in daai omgewing van hulle in die tuin, in die aandwindjie het hy gekom en hy het met hulle gepraat, hy het met hulle gewandel en hulle het hom gehoor. Hulle het sy stem gehoor, hulle was gewoond aan sy stem, want hy sê, my skape ken my stem. Nee. Hulle het geweet toe die Here praat, want hy het hulle ook geroep, toe kruip hulle weg, so hulle het hom gehoor, hulle het met hom gewandel, hulle het 'n verhouding met hom gehad. En hy het hulle beïnvloed. Maar daar het 'n ander stem gekom wat vir hulle gesê het, nee man, eet van hierdie vrug, want dit is wat God gesê het. So hy het God se woord verdraai. En dit is wat hy nog steeds vandag werk, is hy kom na ons toe en probeer dit wat God vir ons gesê het, verdraai. Om een ding na ons toe te bring, en dit is om geloof van God te verloor. Hoe verloor jy geloof van God? As ek vir iemand iets sê, en hy glo nie heeltemal wat ek gesê het nie, gaan hy nie doen wat ek hom gevra het nie. En dan gaan ek sê, maar jy doen nie wat ek jou gevra het nie, so jy is eintlik disrespectful teenoor my, of jy luister nie na my nie, of die woord sê vir ons, as ons doen wat hy sê, dan het ons hom eintlik lief. So wat hy vir ons sê is, ek wil hê, jy moet absoluut in my woord glo. Hoekom glo ons nie iemand se woord nie? Want ons vertrou hulle nie. Ons dink nie, dit wat hulle vir ons sê is nie die waarheid nie. En hoekom sal dit nie die waarheid wees nie? Want dan is hulle ons eintlike leenaar. En dis wat die duivel is. En baie mense glo eerder sy woord van die vyand of van hom wat die leenaar is, as God wat sê, is ek 'n mens dat ek sou lieg of 'n mensekind dat ek dit sou berou? Maar dit wat ek gesê het, sal ek doen. Hoeveel vertroue het ons aan God se woord? Hoe glo ons regtig dat dit wat hy vir ons gesê het, gaan gebeur en gaan uitkom? En dit is ons liefde vir hom. Dit is hoe ons daai liefde wys, is deur sy woord te glo. Dit is duidelik, as Johannes gaan bestudeer, is dit die lyn wat daar deurgaan en deurgetrek word. Hy wou gehad het, ons moes glo in die woord. Dit gaan so ver dat Jesus se openbaring kom, Jesus, en hy sê, as julle glo dat die Vader my gestuur het, het julle die ewige lewe. As julle dit glo, gaan julle my heerlikheid, al daai goed, as jy Johannes 17 lees. So Jesus is die woord wat geopenbaar is, daai woord wat hulle in die begin moes geglo het, dat wie hy is, en dat alles deur hom ontstaan het, en daar niks is wat nie deur hom ontstaan het nie. Dat hy die lewe is en die lig is van die mense en alles wat ons beleef kom van hom af. Hy is so goed vir ons. Hy het vir ons al hierdie goed gegee. Hy het niks eers gesê, behalwe om te luister, het hy aan ons oorgelaat en gesê, as jy goed genoeg is om dit te doen, dan sal ek na jou luister nie. Hy sê, toe ons nog sondaars was, het Jesus vir ons gesterf. En hy sê, ons eerste lief gehad, daai liefde trek ons. Hy het al daai goed vir ons gedoen. Dit wat ons vandag kan bereik is deur die geregtigheid van Jesus, wat hy reeds vir ons gedoen het. Wat moet ons doen? Ons moet in sy rus ingaan en ons moet sy woord glo. Ons moet glo dit wat hy gedoen het. So nommer 5 is, as ons weer teruggaan na hierdie woord toe, as ons weer luister na die woord van God en in dit beweeg, dan beteken dit ons dien hom, ons dien God, en ons het hom lief, en ons bly in hom. As jy my lief het en my woord bewaar, dan bly jy in my. Dit is hoe ons sy woord, dit is daai saad wat ons vashou. Dit is sy woord wat die saad is, wat binne in ons is, wat ons is soos die grond. Hy sê, daai saad word gesaai in ons, en ons kan 100-voudige vrug dra op daai saad. En daai 100-voudige vrug is wanneer ons in sy rus ingaan, wanneer ons absoluut toelaat, en weet, maar my grond was voorberei, ek het die saad ontvang met liefde en ek hou dit binne in my, ek koester dit in my en dit gaan hierdie vrug dra wat hy gesê het gaan dra. Because seed produces after its own kind. So wat gaan hierdie saad voortbring? Christus.
Want dis wie die saad is, dis sy woord. Dit gaan ontkiem in my and it will produce life. Because what is a seed? It is life. Dit gaan lewe produseer in my. Dit kan nie iets anders produseer nie. Ongelukkig, dit kan nie dood produseer nie. Ons as ons daai saad ontvang het en dit is in hierdie lewe van ons en ons het dit so geglo, want ons het dit so gehoor, dan dra dit daai vrug. Nou, ietsie wat toe vir my duidelik hierso geword het, is die volgende. Julle kan hierdie skrifte neerskryf, ek gaan net so 'n stukkie van elkeen vir julle sê, julle kan dit self gaan lees vanweë die tyd. Lukas 10:27 het hy gesê, as jy die Here lief hê met jou hele verstand, so die verbond wat ons gelees het verlede keer, was in Deuteronomium 4 vers 29 en in Deuteronomium 6 vers 5 was die skrifties wat ek julle gegee het, wat hy sê, jy moet hom lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele krag. Maar hier praat hy van die verstand en dan Markus 12 vers 30 is dieselfde en Matteus 22:27 het Jesus geantwoord, want hy het gevra, wat moet ons doen om die ewige lewe te hê? En Jesus antwoord, en hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele siel, ach, met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. So hier praat hy weer van verstand, want dit is hoe hulle geval het. Nee, as jy Genesis gaan lees, dan staan daar, hulle het gedink en gesien dat hierdie ander vrug was begeerig om verstand te verkry. En toe het ons gesê, verstand en wysheid loop saam. Dit is Godse wysheid, so ons wil Godse wysheid hê, ons wil nie menslike wysheid hê nie, Bybel praat duidelik van dit, in 1 Korintiërs sê daar, hoofstuk 2, kan jy daar gaan lees, waar Paulus ook sê, ek het na julle toe gekom, nie in die woorde van menslike wysheid nie, maar in dit van God, nie. So daar is 'n menslike wysheid, die wysheid van hierdie wêreld, wat sê nee, get all that you can, put it in a can and sit on a can because you need to look after yourself. Waar die koninkryk wysheid is, nee, gee en vir jou sal gegee word. Oorvloedig, shaken down together, pressed in, shaken, Allah, julle ken die skrif nie, is nou my eie weergawe, maar dit sê, gee en vir jou sal gegee word. Die wêreldse wysheid sê, nee, kry alles wat jy kan en hou dit vas vir 'n rainy day. Verstaan julle die twee, is nou maar nou net wat by my opkom. So dit is hoe die twee wyshede werk, die wêreldse wysheid en Godse wysheid. Die wêreld en die koning van hierdie wêreld, wie die vyand was, wat deur dood regeer, en die koninkryk wat nou in ons gekom het, wat hy sê, ons is nou burgers van daai koninkryk, ons is nie meer burgers van hierdie wêreld nie. Ons gaan net hier deur, maar terwyl ons hier is, wil ons oorwinning hê. Terwyl ons hier is, wil ons hom geniet. Terwyl ons hier is, wil ons ontvang dit wat hy vir ons gegee het, want hy het hier vir ons gesê, as jy alles verlaat het vir my, sal jy in hierdie lewe 100-voudig terugkry. So hy wil in hierdie lewe, wil hy vir ons 'n lewe gee wat ons hom kan ondervind. Sê dit, ons gaan altyd, wow, wonderlik met ons gaan, anders dan mis ek dit, nee. Dit sê, hy sê duidelik, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, want ek het die wêreld oorwin. So terwyl ek verdruk dalk word in hierdie wêreld, het ek 'n hoop, hou ek goeie moed, want hy het die wêreld oorwin en ek is nou in hom. So dit sê, ek gaan deur hierdie situasie van my kan gaan. Ek gaan uitstap meer as 'n oorwinnaar, want hy het reeds oorwin. Dit maak nie saak waardeur ek gaan nie. Nee, en ons praat van julle weet, so ek kan of deur finansiële goed gaan, ek kan deur dinge in my liggaam gaan, kan dinge deur my familie gaan. Ons het almal situasies wat ons in die oë staar, wat ons na kyk. En wanneer ons daarna kyk, kan ons is die hoop by ons, dat ons is nou in Christus. Ons kyk nie na dit net uit 'n natuurlike oogpunt, waar ons geen hoop het, want daar is niemand wat saam met ons is nie. So hy sê vir ons duidelik, so ek sê nie vanaand, nee, daar kan niks met ons gebeur nie. Ek sê, wanneer daai goed met ons gebeur, wanneer ons in daai goed is, wat sienlik is, wat die natuurlike goed is, hoe kom ons deur dit? Want hy sê, al oorval al hierdie goed jou, wie kan jou uit my hand uitruk? Nee.
Wie kan jou uit my liefde uitdruk? Wie kan jou skei van die liefde van God wat in Christus is? En dan noem hy daar julle lys, julle ken het, ek hoef het nie eerst vir julle te sê, maar hy praat daar van naaktheid en kwaad en hongersnood en al hierdie goed wat met jou kan gebeur, wat alles natuurlijke dinge is wat ons verdruk. So hy wil hê, ons moet weet dat hy ons lief het. Hy het ons eerste lief gehad, hy is goed vir ons, anders is hy ons gelos het in ons sonde. Hy so gesê, nee, julle verdien dit, so julle wou dit doen, maar hy is regverdig God. So omdat hy regverdig is, beteken ons kon nie kies vir Adam, toe hy in sonde geval het, hy en Eva nie. So dit het gemaakt dat dit deur ons bloedlijn kom. Nou staan ons voor een keuse, na watse stem gaan ons luister? Gaan ons weer na hom luister en sê, goed, Here, ek luister na die woord, en daai woord sê vir ons Johannes 1, alles het uit hom ontstaan, dit sê in Hebreërs 11, dat die ou mens het daardoor, waar hy praat van die geloof, getuienis ontvang, dat alles wat hulle nou sien, wat ontstaan het, het uit die onsienlijke ontstaan wat die woord is. Dis waar hulle geloof was, dat ons kan weet, maar alles wat ons het, kan ons oordankbaar wees, want het kom van hom af. Ons ontvang alles uit sy hand uit. Dis die woord wat hy wel gehad het, ons moet glo. Die oomblik, soos ek gesê het, wanneer ons na iets anders toe te draai, het ons nie meer verstand nie. Dan is ons mislei en ons kyk na iets anderste wat een bron word en dadelijk word daai ding vir jou een afgod. Want dis wat een afgod beteken. As ons nie net na die Here toe draai en hom erken as die enigste van waarof alle dinge kom. Jakobus sê vir ons, alle goeie gawes kom van die Here van die ligte en wie daar geen skade weer van ommekeer is nie, as ek het reg kan onthou. So alles kom van hom af, alle goeie goed kom van hom af. Hy gee dit vir ons, hy wil dit vir ons gee, en ons moet dit so ontvang. En die vijand, al wat hy doen is, nee, dink net, die Here is nie vir jou so lief soos wat hy gesê het nie, waaraan sou hierdie ding nie met jou gebeur het nie. Hy wil net hê ons moet twyfel in die goedheid van God. Maar die woord sê, God is goed. Daai julle toe ons daai stukkie wat ek vir julle gelees het, waar Jesus self sê, toe hulle vir hom sê, en praat oor goed, toe sê, daar is net een wat goed is, en dis my Vader. So die Vader is goed. Al dink ons nie so nie. Dit is wat die woord sê, ons moet glo, God is good all the time, and all the time God is good. En spuite van wat, so die natuurlijke is daar gestel, dier die vijand, so georchestrate, so that when we look at that which surround us, we will look at it and say, no, I don't know if God is really good. Hy het dit so bepaal, want dit is die goed in die wereld, die begeerlikheid van die wereld, wat daar is. Hy wil hê ons met daai ding begeer, wat anders as God is, wat nie Godse liefde is nie. En dis waarmee hy ons vang. So Jesus kom en hy het weer die ouens se verstand oopgemaak. In Lukas 24:45 sê daar, waar hy met hulle praat en vir hulle sê, hoekom glo julle my nie? En dan sê hy, want Moses het van my gepraat in die skrifte. En toe sê dit, hy het hulle verstand geopen om die skrifte te verstaan. Om te sien dat selfs die goed in die Ou Testament wat hulle geleer het, wat hulle dink Moses oor gepraat het, het Jesus openbaar. Het gepraat van hierdie lig en van hierdie lewe en van Christus. So hy het hulle verstand oopgemaak, so hulle kan verstaan, alles gaan oor hom. Hierdie hele woord gaan oor hom. Dit gaan nie oor ons nie, dit gaan oor hom. Dit is sy openbaring. Openbaring gaan oor die openbaring van Christus, nie die openbaring van die eindtyd en nie die antichrist nie, is die openbaring van Christus. Wanneer ons na dit kyk, hy het die woord vir ons daar gelos, sodat ons hom kan leer ken. En wanneer ons hom leer ken, leer ons die Vader ken, wat goed is. Vader is goed. Dit is wat julle nooit moet vergeet nie. So ek moet verstand kry en wysheid om te sien hoe goed die Vader is. Wat is goed aan hom, Bernard? Hy is so goed, dat ek, as ek nou kies om te glo dat Jesus gekom het, wat die woord is, in vlees gekom het, vir my lewe gegee het, dat my posisie in hierdie aarde verander het, en ek van 'n sondige sondaar af, wat verlore was, gegaan het,
na 'n kind van God, 'n seun van God, 'n dogter van God in die geval van my vrou, waar ek seun van God gaan sit het in Christus aan die regterhand van die Vader, van waar af ek nou kan regeer saam met hom in hierdie wêreld. Hy het my posisie verander, hy het my DNA verander. So dit gaan nie oor hoe goed ek goed kan doen nie, dit gaan oor my DNA. Omdat ek DNA het, is ek 'n mens. Ek kan nie gaan slaap en môreoggend opstaan en iets anders wees nie, 'n boom of 'n vrug of 'n bobbejaan of 'n leeu of iets anderste nie. Ek sal 'n mens bly. Hoekom? Want dit is in my DNA. Ek gaan so lyk soos wat ek lyk. Ek kom van my ouers af. As jy my pa sien, dan sê jy sien ek lyk amper soos my pa, want ons het dieselfde DNA. Want nou het ek 'n ander vader wat in die geestesruil my vader is. So ek het sy DNA. Ek lyk soos hy, ek gaan soos hy optree, ek gaan dieselfde as hy wees, want sy DNA is nou in my. Ek gaan daai vrug dra van hom. Dit is alles met ons DNA te doen, wat die woord is wat in ons gekom het. Hoe het Jesus ontstaan? Deur daai selfde DNA. Die woord. Maria het gesê, laat dit nou wees volgens die woord. Daai woord is die DNA wat ontvang, is dieselfde woord wat ons ontvang. Dis dieselfde gees, dieselfde woord, dieselfde heilige gees, wat oor ons is, wat ons verander, wat ons kinders van God maak. Dis die verskil. Dit is daai wat ek moet weet en wat my verstand gegee het. Die geheim wat geopenbaar is, Christ in me, the hope of glory. Wat my daai heerlikheid gee. Jesus praat daar in Johannes 17 af van hy daai heerlikheid vir ons gegee. So Efesiërs 1:18. Vers 17 sê dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Sien julle, daar's die wysheid en die openbaring van kennis. Dit daai kennis is in jou verstand. Dis dieselfde kennis. Sien julle, as jy mooi luister, dan sal jy die skrifte so by mekaar kan sit en dan sien jy dat 2 Korintiërs 4 wat ons eerste gelees het sê dit is daai kennis, die verligting wat in die kennis van die verligting wat in die aangesig van Christus is, wat die beeld van Christus is, wat eintlik teëgehou word deur die vyand. Hy wil nie hê ons moet hierdie sien nie. En dis hoekom die Here kom en sê, "Maar ek gee dit vir julle. Ek wil hê so Jesus kom en hy betaal die prys sodat hulle verstand kan verkry, sodat hulle kan sien wie hy is, waarvan daar in die skrifte vertel is wat hy gaan kom doen. So mag gee verligte oë van julle verstand sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van sy heerlikheid van sy erfenis onder die heiliges is. Ons kan aangaan, hierdie is baie mooi en groot, maar ek kon net daai een stukkie uitgehaal het. Hy wil hê ons moet verligte oë van die verstand hê, wat ons nou het. Maar ons moet dit gebruik vir die regte rede. Hy het vir ons daai verstand gegee, verligte oë van die verstand, om te kan verstaan wat hy vir ons kom doen het. Nie sodat ons net 'n ou mooi preekie kan hê, ja, dankie Jesus, dat jy vir my gesterf het, en kan sê, ek sit saam met hom in hemelse plekke, maar wanneer die eerste storm kom, val ons in die grond in, want ons kan nie regeer nie. Ons sit daar sodat ons die natuurlike uit 'n ander oogpunt kan sien. Ons sit daar saam met hom in hemelse plekke sodat ons kan heers saam met hom. Ons sit daar sodat ons ander denke kan hê en kan dit oorheers wat in die natuurlike realm om ons is. Sodat Romeine 8 in vervulling kan kom. Dis nie al geskryf wanneer ons eendag in die hemel is en die aarde gaan verbygaan, dan gaan die skepping sê, dankie tog, die seuns is geopenbaar nie. Nee, dit is voordat ons hemel toe gaan, voordat die einde kom, moet hierdie skepping die seuns van God geopenbaar sien. Moet daar 'n generasie opstaan wat weet hulle is die seuns, wat dit dink, wat weet hulle is die ambassadeurs, wat weet wat is die woord wat in hulle is en dat hierdie woord lewend is, wat anders optree sodat die aarde kan anders te begin funksioneer. Nee, maar Bernard, dit kan nie gebeur nie. Jy weet die aarde werk net soos wat hy werk. Nee, dit dan sê ons, dan glo ons nie sy woord nie. Ons moet besluit, glo ek sy woord of nie? En hierdie woord sê dat die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die seuns van God, omdat dit aan nietigheid onderwerp is.
nie gewillig nie. Dit wil loskom. Dit wil sien en daai lewe ervaar wat dit moet ervaar. Dit lyk nie soos wat dit moes gelyk het nie en in die begin gelyk het nie. Ons moet kan uitgaan en iets doen aan hierdie aarde. En wanneer dit gebeur, wanneer daar mense opstaan en dit doen en teen oor dit wat gepreek word en gesê word in die natuurlike, sal mense kan sien, hey, maar daar is iets anders aan die gang. Ons, hierdie ouens het een of ander krag. Want onthou, die seun was geopenbaar met wonders en tekens en goed wat gebeur het, wat nie normaal was nie. Nee, hier is 5000 ouens wat honger het, hulle sit daar in die veld. So ons het 'n lekker konferensie waarmee ons besig is. En daar's ouens, vandag lyk 'n konferensie so, ons het 'n breek en daar's 'n burgerstalletjie daar buitekant, 'n hotdogstal en daar's koeldranke en goed, julle kan daar gaan en daar kan jy vir jou gaan koop wat jy wou gehad het. Nee, want dit is hoe die wêreld werk. Ons is daarin gewoond. Ons is nie gewoond, jy weet, ons sit in 'n veld waar Jesus gepreek het, hier sy konferensie. Disciples kom, Here, die ouens het honger, hoor. Ok, geef hulle iets om te eet. Ons kan omtrent nie vir onsself sorg nie. Waar gaan ons vir al hierdie ouens kos kry? Wat het julle? Ag, al wat ons het is hierdie ouetjie se paar visies en weet twee visies en 5 broodjies. Ok, gee gou vir die mense. Ek wonder of hy wiskunde gehad het. Weet, mens kan sien hy seker van 'n ander planeet af. Want hoe deel jy hierdie bietjie kossies, 'n lightiese lunch vir 5000 mense uit? Natuurlike denke. Ons het ook nie genoeg geld om vir hulle kos te gaan koop nie. En Jesus sê, bring het hierso, en hy dank, en hy deel dit, en hier voed hulle al die mense, en hulle het nog 12 maandjies brokstukke opgetel. Daar was meer oor as wat die oukies paar goedjies wat hy gebring het, was oor gewees. Natuurlike denke, teenoor geestelike denke. So was daar iets fout met Jesus? Nee, hy was van 'n ander plek, van daai plek waar ons supposed to be from. We supposed to sit in that same place, we call it the heavenly realms. Ons moet nou ook van daar af 'n situasie kan aanspreek. Want jy weet, maar dit was die Bybel. Dink jy nie daar sulke situasies nie? Dink jy nie elke dag het ons moet dinge te doen wat so 'n ding is wat voor ons staan, wat sê, hoor hierso, Ons het nie geld om vir die ouens kos te koop nie. Hoe gaan ons kan dan nie honger wegstuur nie. Wat gaan ons doen? En vat van die natuurlike. Sien, die Here het nie iets anders gebruik nie. Hy het dit wat hy reeds gemaak het. Hy het dit gemaak. Hy het net al wat hy gedoen het, hy het homself vermeerder, sy woord. Want onthou, hy het geweet hoe werk dit. Dis hoekom die duiwel toe hom versoek, toe sê hy, as jy die seun is, vat daai klip en maak dit 'n brood. Weet, as jy honger is, vat die klip en maak 'n brood van hom. So hy kon alles doen, want alles het deur hom ontstaan. Of het nou 'n klip is, kom deur sy woord, en of het 'n brood is, het kom met sy woord. Hy kon het verander, want dis hy. He's everything. So dit is nie vir hom moeilik om dit te doen nie, want hy is alles. En as daai woord in ons is, dan moet ons dit ook kan doen. Dan moet ons kan doen dit wat hy is, want sy woord is in ons. Dis nie, so wat hy vir hulle gesê het, dis nie my woorde nie, dis die Vader se woord. So wat beteken dit? Dit beteken God is good. Dit wat hy doen, dit wat hy besluit het, dis 'n goeie ding. So hy gaan jou nie ledig, ag hy gaan jou nie wegstuur honger nie, want hy is 'n goeie God. So alles wat die Vader gedoen het deur Jesus, dink julle dit was slegte dinge of goeie dinge? Dis 'n goeie ding. 'N Blinde se oë oop te maak wat jare blind was, is 'n goeie ding. Dit het hom bly gemaak. 'N Krepele, dit het hulle bly gemaak. 'N Dooie wat nou net dood gegaan het, het hom dalk nie bly gemaak nie, want hy wou dalk by die Here wees, maar sy ouers bly gemaak
toe hulle opstaan uit die dode uit. Kos wat vermeerder is, al die goed wat God gedoen het, en ons kan deur al die wonderwerke gaan, dan sê ons alles goeie goed. En dan sê hy, dit het gebeur sodat julle kan weet die koninkryk het gekom. So wanneer daar weer goeie goed gebeur deur ons, wanneer ons hierdie goed doen wat hy gesê het ons ook sal doen, siekes gezond maak, duivels uitdryf, dooies opwek, al hierdie goed, dit wat hy gedoen het, het hy gesê, sy julle ook doen. Hoekom? Sodat ons kan wys, maar die koninkryk is hier. Hy sê nie sodat ons kan wys, die koninkryk is daar en ons gaan daar naartoe, of dit het opgehou, want die koninkryk is daar, kom ons gaan dood, dan sal daar wonderwerk ondervind. Nee, hy het dit vir hierso gelos. Hy wil hê, die aarde moet vol word van sy heerlikheid hier. Hoe gaan dit gebeur, Bernard? Wanneer ons denke van. Wanneer ons weer na sy woord luister en ons verstand vernieuwe met die woord God is good all the time and all the time God is good. En sê, Here, dankie, dit maak nie saak wat met my gebeur nie. U is goed. Ek aanvaar u woord in my is goeie saad. Dit gaan goeie goed voortbring in 'n slegte situasie. Gaan daar goeie goed uitkom. Gaan net vir julle 'n paar skriffies gee, ons is amper klaar. Vanaand is nie lang nie, ek sien ek het net so 'n paar minute oor. In Exodus 31 het die Here vir Basileel wysheid gegee en verstand om die tabernakel se goue werk te doen. Soos hy het die serafs en goed gesmeld wat en hy op die versoendeksel gekom het, hy het al die kunstwerke gemaak. Daarvoor het hy wysheid en verstand nodig gehad. Godse wysheid en Godse verstand, want daar was nog nie sulke goed gemaak nie. 1 Konings 4 vers 29 het die Here vir Salomo wysheid gegee, wat ook verstand is. As jy daar lees, het sê daar, hy het hom verstand gegee, wat meer was as al die sand aan die see wat daar lê, al die sand wat enige plek op die see, daar is baie sand, denk ek, reg rondom, as jy al die kuslyne moet vat, hoeveel sand is daar, hy sê, hy het vir hom, gaan lees daar, verstand en insig gegee, soos die sand aan die seestrand lê. Godse verstand, dit wat ek sê, wat Adam gehad het, hy het die diere benoem, daar was niks vir hom, wat onmoontlik was nie. Hy het moes regeer op die aarde. Hoe dink jy, wat het jy nodig om hierdie aarde in stand te hou en te regeer oor hom en vir alles, vir al die goed te sê waar hulle moet gaan, wat hulle moet doen? Dit is regeringskap. Dit beteken you must rule on this earth. Nou is daar ander ruler, dis hoekom dit so chaos is. Want die verstand het verdwyn. Toe kom Jesus herstel, het geef vir ons terug en al wat ons wil doen is nee. Ons hou maar ons denke, en hy sê, nee, verander jou denke, verander, jy is nou iemand anderste, jy moet nou anders dink, jy moet anders optree, jy moet leer nou, deur die Heilige Gees, gaan nou kom, dis hoekom hy die Gees vir ons allemaal gegee het, sodat ons allemaal kan verander ons, want anders, as Jesus op die aarde gebly het, moes ons na sy konferensie toe gaan, nou is die Gees hierso, sodat elkeen vir ons verander kan word, want elkeen van ons moet kan regeer op hierdie aarde, eerste oor ons eie liggaam. Moet ons kan regeer, en moet ons in toom hou. So wanneer my tong in toom is, wat deur my verstand regeer, sê ek sal volmaakte mens wees, in Jakobus. So want my tong word beheer deur my gedagte wêreld. Nee, ek kan nie praat, behalwe as ek in tale praat, staan, is my verstand onvrugbaar, dis hoekom het uit my gees kom. Maar as ek enig iets anders praat, kom het uit my verstand, wat ek geleer het. Nee, ek praat die taal, ek is Afrikaans, want dit is wat my ouers was, hulle het my dit geleer. My pa is Duits, het my bietjie Duits geleer, maar hy het nie altyd dit gepraat nie, so ek kan nie regtig Duits praat nie. En my vrou is Engels, so ek het so bietjie daai Engels, en ons kom in 'n tweetalige land, so waar jy groot geword het, daai taal praat jy. As jy uit Indië kom, praat jy dit, en as jy 'n moslim is, praat jy dalk Hindi, of wat ook al, waar jy vandaan kom, as jy 'n Zulu is, is jy iemand, jy praat daai taal, en hulle verstaan daai taal. Jy kan nie iets anders praat nie, want dit is in jou verstand. Jy het jou verstand geleer om dit te praat. Maar in die gees praat ek die gees
My verstand is onvrugbaar en ek kan bid dit wat God sê. Dit wat hy praat en ek kan sy woorde spreek, sodat goed tot stand kan kom. En dit kan ook vir my openbaring gee en verligte oog van my verstand, sodat ek kan verstaan dit wat hy vir my sê. Dis hoekom daar uitleg van tale is. Dis hoekom ek kan verstaan partykeer wat ek in die gees bid, sodat ek 'n openbaring van sy woord kan kry. Sodat ek die regte woord kan ontvang wat die waarheid is. Julle sal sien, daai goed loop so saam. Nee, die woord wat die waarheid is, die Heilige Gees, die gees van die waarheid. Want daar is woorde wat nie waarheid is nie. En hy wil nie, ons moet dit ontvang nie. Josua was vir my baie mooi skrif. Josua 23 vers 14 praat Josua en hy sê vir hulle, dat elke woord wat God gepraat het, het in vervulling gekom vir julle. Miskien moet ek kom vir julle lees. Josua 23 vers 14, hy sê, en kyk, ek gaan vandag die weg van die ganse aarde, dit is nou hy gaan doodgaan, allemaal het doodgegaan, maar julle moet erken met julle hele hart en met julle hele siel, dat nie een woord van al die goeie woorde wat God, wat die Here julle God oor julle gespreek het, onvervuld geblei het nie. Alles het vir julle uitgekom. Nie een woord daarvan het onvervuld geblei nie. Wow, die Here het mooi woorde oor ons. Hy het mooi gedagtes oor ons. Sy woord sê so. Dit sê, hy wil hê dit moet in vervulling kom. Hy wil hê elke woord wat hy oor ons gesê het, moet ons ontvang. Kom ons ontvang dit. Hy sê hierso, as julle nou aanlees, dit is eintlik vreeslik, want hy sê, as hulle nie die Here erken nie, dan gaan ook elke slegte woord in vervulling kom. So gaan lees maar daar vir interessantheid as julle wil, maar dis die een, die stukkie wat ek wil uitgehaal het. So nommer 6, so daai was ons denke, wat ons nou het in die Here, dat hy vir ons verstand gegee het, hy het ons verstand geopen, hy het ons verligte oog van die verstand gegee, sodat ons kan verstaan alles wat hy vir ons gedoen het. Dan wil ek gou kyk na Abraham se denke, Abraham wat die vader van ons geloof is, hoe was sy denke? Hoe was, so denke is ons geloof. Julle, ek gaan dit weer een keer sê, geloof kom deur die gehoor en dit deur die woord van God, waar gaan dit heen na ons denke toe, sodat dit wat ons praat, die woord van God is. As ons die regte woord hoor, gaan dit in ons denke in en ons herhaal dit wat ons geleer het, dis hoe kom hulle die Torah uit hulle gekop moes ken. Sodat hulle die woord van God kon sê. Sê wat God sê. As julle luister na my woord en dit doen, sê dit. Nee, dan kry julle dit. So hoe was Abraham se denke? Ten spyte van wat met hom aangaan, het hy God geglo. So God gee nie net vir ons woord wat strook met die natuurlike wat ons sien nie. Want hy is die skepper. Skepper God, nee. Hy skep. Nee, dit sê, hy roep goed wat nie bestaan nie as of dit alreeds bestaan. Hy het gesê dat daar lig wees en daar was lig. So God skep met sy woord. So vir Abraham sê hy, luister Abraham, ek gaan van jou nasie maak soos die sand aan die see. Ek gaan vir jou erfgenaam gee. Nou, toe hy dit vir Abraham gee, was hy al reeds oud. Nou het hy nog ouer gewacht 25 jaar vir daai woord. En hy het naan gedink, wow, nee, hier gaan niks gebeur en julle weet dat dit is waar Ismael vandaan kom, want hy het sy eie pad probeer volg en by Hagar ingegaan of Sara het Hagar vir hom gegee, want sy het sleg gevoel, want daar gebeur niks nie. Maar hy het geglo, dat as God dit sê, ten spyte van Sara se verstorwe baarmoeder en hy, wat ook al oud is, julle kan julle eie goed daarin sit, is dit eintlik onmoontlik om hierdie nageslag voor te bring. Jy weet, ons het vandag oude huise, as ons daar na toe gaan en ons gaan kuier daar vir 'n tannie daar so wat 90 jaar oud is en 'n oomie daar so wat 90 jaar oud is en ons sê vir hulle,
ons loop daar in en jy gaan preek daar of jy gaan sing 'n bietjie daar of jy gaan hou iets daar en jy sê vir hulle, hoor jy oom Tannie, ek kan net vir julle kom staan gou, ons gaan gou vir julle bid en jy lê hande vir hulle op en jy begin te profeteer. Thus saith the Lord God Almighty. Jy gaan 'n nageslag hê. Ek dink hulle sal jou nooit weer nooi nie. Hulle sal vir jou sê, hoorie, is daar iets fout met jou? Ons is maak klaar om dood te gaan. Ons is nie op pad om 'n nageslag te hê en kinders te hê nie. Boetiekie, wat gaan aan met jou? Hulle gaan nie opspring en dit aanvaar en sê, "Wow, ons ontvang hierdie woord van die Here af." Yes, dis waarvoor ons altyd gewag het nie. Hoekom? Want hulle so beïnvloed deur die denke van vandag wat sê, jy gaan net so oud word en dan is jy besig om dood te gaan. Jy gaan nie ouer as dit word nie. Nêrens word daar vir ons vertel, hoorie, so as jy so oud word, dan begin uitsien na jou nageslag nie. Verstaan natuurlike denke, maar Abraham, ten spyte van al hierdie goed, glo God se woord. Glo dat God gesê het, nee, ek gaan vir jou 'n nageslag gee. So ten spyte van sy eie planne wat hy gemaak het, kom God en hy bevestig weer daai woord. Hy verskyn ons daar waar hulle vir hulle kos gee vir die engele en Sarah gelag het omdat hy gesê het as ek terugkom gaan jy swanger wees. Nee, so maar hy het soveel geloof in God gehad dat ons nou terug gaan en ons gaan lees wat daar gebeur het. Sê Abraham het God so geglo dat hy toe hy nadat hy hierdie kind vir Isak gehad het en hy moes gaan offer het, het hy nog steeds daai eerste woord geglo. Wat gesê het, ek gaan vir jou 'n nageslag gee. Dat dit staan geskrywe so dat Abraham het geglo dat God self mag het om Isak uit die doodheid op te wek. So, hy het nie 'n saak gehad nie, hy het besluit, ek gaan hom slag, want die Here gaan hom opwek. Want hy het gesê, hy gaan deur hom 'n nageslag vir my gee. So het hy in die Here se woord geglo sonder enige twyfel. En dis hoe ons moet wees. Al kom daar 'n toets oor die woord wat hy vir ons gegee het, wat buitendien 'n onmoontlike iets was in die natuurlike. En ons dalk lank wag vir dit, maar ons ontvang dit ten einde, kry ons dit, want God kan nie lieg nie. Hy gaan dit vir ons gee. Dit maak nie saak hoe nie. Ons kan nie dink, okay, maar hoe gaan God dit doen nie? Want hy gaan nie met die natuurlike proses dalk werk nie. Hy gaan nie so werk soos wat ons het probeer in ons denke uitwerk nie. Ons moet sy denke kry. Ons moet sien hoe hy dit kan doen. Dit sê, is daar iets wat vir God onmoontlik is om te doen? Nee, niks nie. Daar is niks onmoontlik vir hom nie. Dit beteken, as dit indruis teen my natuurlike manier van hoe dit gaan gebeur, sê dit, die Here kan dit nog steeds doen. Want hy het buitendien alles gemaak. Dit is vir hom nie onmoontlik om iets te doen nie. En dis waar ons geloof moet wees. En dis hoekom hy die vader van die geloof is. Hy het God geglo absoluut dit wat hy gesê het. Glo ons God so. So ons moet ons denke verander dat ons dit kan glo. So die bewys daarvan is dat van Abraham is dat hierdie ons sienlike goed wat in die geestesrealm is, wat God gesê het wat hy gaan doen, want hy wou iets met daai nageslag doen, het wel in vervulling gekom, daai erfenis het gekom ten spyte van die feit dat dit eintlik menslik onmoontlik was. Natuurlik was dit onmoontlik. En miskien het ons sulke situasies wat natuurlik onmoontlik vir jou lyk. Maar wat het God gesê? Gryp sy woord vas. Gryp dit wat hy gesê het en weet, maar dit maak nie saak hoe jou natuurlike omstandighede lyk en watse area van jou lewe ook kan jy dit opnoem. If God said it, it will be like that. That's why he's your God. As jy dit nie glo nie, dan sê dat jy het nie, jy het jou verstand verloor aangaande wie God is. Ek wil afsluit met hierdie punt nommer 7, kan ons dit maak, in Handelinge, hoofstuk 3. So enig iets in my denke, wat vir my voordelig lyk, en beter lyk, wat vir my beter gaan werk, as wat die Here gaan werk. As ek dink, daar is iets wat ek eerder nodig het, as wat ek God nodig het, dan is dit 'n afgod. Bernard, is daar regtig 'n voorbeeld van dit? Ja, dis hoekom hy sê, jy kan nie God en Mammon dien nie.
sien mammon of die geldstelsel of dit wat die wereld biedt is mammon, wat voor ons biedt, staan teenoor God, wat eindelijk voor ons wil zorg. God kan mammon gebruik om voor jou te zorg, want mammon buig sy knie onder God. Maar jij kan niet God onder mammon kry nie. En wanneer jij mammon dien, dan draai je eindelijk tegen God. Jij moet dat mammon voor jou werk, want jij is boe dit, en elke knie sal buig en elke tong sal belei van dit wat op die aarde is, dat die Heere God is. So elke ander ding is onder sy heerskappy. So as jy saam met hom in hemelse plek is, beteken dat elke ander ding, elke ander naam, enige ding wat jy kan noem, is eintlik onder jou voete en onder jou heerskappy. En die koninkryk kom wanneer daai vyand, wanneer alle ander goed onder ons voete is, die voetbank van sy voete is. So luister hierso na Handelinge 3 vers 16. Hy sê, ek kan net gaan kyk hoekom ek daar so 16 gesê het. Okay, ja, kom ons lees van 19 af. Hy sê, kom dat dan tot inkeer en bekeer julle. Wat is bekeer? Change your mind. So, dit beteken nie net, ga na die Here toe nie. Dit sê, verander jou, kom tot inkeer, so dit is wanneer jy na die Here toe gaan, en bekeer jou, verander jou gedagte. Dit is wat bekering van praat. Zodat jou sonde uitgewis kan word en tye van verkoeking van die aangezig van die Here mag kom. So wanneer ons ons bekeer en ons gedagtes verander, is ons sonde uitgewis, want dit is wat hy vir ons kom doen het. Dan sê hy, dan kom daar tye van verkoeking van die aangezig van die Here mag kom, dis op hierdie aarde. En hy om mag stuur wat vooraf van julle verkondig is, namelijk Jesus Christus. Om wat die hemel moet ontvang tot op die tye van die wederoprichting van alle dinge waarvan God van ouds af gespreek het deur die mond van die heilige profete. Daar is 'n oprichting wat hy van praat, van alle dinge wat die profete van gepraat het. En denk jy nie, Romeine 8 is een van daai goed nie. Wanneer ons gedagte verander, en na die Here toe gaan, en nie dubbelhartig is, soos Jakobus 4 vers 8 sê, Jakobus 1 vers 8 sê, iemand wat dubbelhartig is, sal niks van die Here af ontvang. Dit beteken double-minded. Hoe sê double-minded? Is wanneer jy wereldse gedagtes het, nou wereldse gedagtes is nie net lelike goed nie, wereldse gedagtes is wanneer jy vasthou aan die wereldse systeem, om jou lewe uit te kry. If you think that the worldly system is that which sustain you, you have worldly thoughts. Maar wanneer jy weet dat al hoe ek lewe, en dit is hoe kom op ons website, het ons die skrifie mos wat sê, weet nie waar hy staan nie, wat we live and we move and we have our being in him. Ons hele lewe is in hom gesetel, is vas in hom, en alles wat ons is, is deur sy genade en omdat hy lewe. Dis hoekom ek lewe. En dis die gedagte wat hy wil hê ek moet kry. Dit is wat hy wil hê my gedagte moet van vol wees. En dis waar ons afsluit vanaand en my gebed is dat hierdie reeks, dit is in twee dele, as jy daarna gaan luister, jy sal oortuig word ten volle waar jou gedagte is. Waarvan is jou gedagte vol? Is jou gedagte vol van, wow, bekommer jou nie, dis wat hy sê, wat jy sal eet, wat jy sal drink, wat jy sal aantrek, oor mammon, oor al hierdie goed, in die natuurlijke realm, wat hy sê, jou vader wat eintlik goed is, ek sit nou maar daar woorde in van wat ons van vader weet, weet dat jy hierdie goed nodig het, maar jy moet eerste die koninkryk soek, jy moet eerste hierdie denke kry van hoe dit werk, dan sal alles vir jou bygevoeg word wat jy nodig het. Hy wil dit nie van ons weghou nie. Hy wil ons nie beroof van 'n goeie lewe op hierdie aarde nie. Hy wil vir ons dit gee. Maar dit het te doen met ons journey, dit het te doen met hierdie lewe van ons, wat ons vir hom gekies het. En alles wat ons hier nodig het, wat met ons lewe te doen het, is tot ons beskikking.
Nie omdat ons goed is nie, nie omdat ons die regte dinge gedoen het nie, maar omdat hy alles reg gedoen het. Omdat hy daai prys kon betaal het, wat hy ons dier gekoop het, om ons in 'n ander posisie te plaas saam met hom. En hy sê, my kind, rus in my, ek gee hierdie goed vir jou. Hy sê vir ons, daai skrif wat sê, ek gee hierdie goed vir my, beminde in die slaap. Wanneer ons vertrouwen in hom is, dat hy 'n goeie vader is, want ons wat sleg is, gee vir ons kinders goeie goed. En baie daar, so ons van die kinders goed koop, en ek denk, wow, ons kan het eintlik nie doen nie, maar jy sien hulle dit nodig, en jy knyp hier af, en jy dink jy, en jy doen het, en dit was vir my in die verlede so moeilik gewees, en ek het op 'n plek gekom waar ek eintlik opgewonde is daaroor, want die Here is besig om my iets daarin te leer, om vir my te sê, jy sal alles doen om vir jou kinders iets te gee, en jy sal jouself tekort doen om vir jou kinders iets te gee, en jy is nie eers 'n goeie vader nie. En dan denk ek, ja, ek is nie. Daar is net een wat goed is. Wat klaar alles vir my gegee het, en hy sê, as ek my kosbaarste vir jou gegee het, hoeveel te meer sal ek enig iets anders van jou weghou. En dit leer my die goedheid van die vader, en besef ek, wow, vader, so u gaan vir my weer gee, want u is goed, u gaan nie, dat as ek iets goeds doen, sê, oh, ek denk jy moes daar gespaar het, ek denk jy moes daar iets gedoen het, jy moes nie eintlik goed opgetree teen jou kinders nie, jy moes eintlik laat hulle gesuffer het, want jy weet, en dit is wat die vyandse denke is, maar die vader het vir ons goeie gedagtes kom gee, en hy wil ons met daaruit leer, en ons moet leer hoe goed hy vir ons is, maar ons is so beïnvloed deur hierdie ander denke, mag ons vader verstaan, mag daar 'n verligte oog van ons verstand kom, om vader se goedheid vir ons te sien, en mag dit deurwerk na ons huisgesin toe, na ons mense om ons, en dat ons kan sien, en soos ons vader kan optree, en soos hy word, en deur hom beïnvloed word, deur sy woord beïnvloed word, en dan sal ons dit doen, dis hoekom Jesus rondgegaan het, en al hierdie goeie goed gedoen het, want dit was vaders hart vir die mense, dit was nie om bekend te word nie, hy het vir die mense gesê, moenie vir hulle gaan vertel wat ek gedoen het nie, dit was net om vaders hart aan daai persoon te wys, kom ons doen goed om vaders hart vir iemand anders te wys, nie so dat ons gesien kan word nie, maar so dat hy gesien kan word, so dat hy die heerlikheid kan kry, en die eer kan kry, en die, that his name will be glorified in our lives. Mag hierdie iets vir jou, glo ek, deur die genade van die Here, en deur sy gees vir jou iets beteken het, en mag jy in 'n ander dimensie ingaan van Godse gedagte. Bless jou met hierdie woord in Jesus naam. Amen.